Die nimmerlike Elmaitjie. Dit is so lekker om jou hier te hê weer. Ag, is maar altyd lekker. Want jy bring 'n glimlag na hierdie ateljee toe altyd. Vandag praat ons oor die ontbytsake toekennings. Dit gaan 'n gedoente wees en jy is eintlik al van die begin af betrokke, nie waar nie? En dit is ons elke keer lekker om jou daar te hê. Hoe voel jy oor hierdie jaar se toekenningsgeleentheid? Is daar 'n bietjie van 'n opgewondenheid wat heers? Jogg, daar's 'n verskriklike opgewondenheid. Ek kan nie wag om die prentjie wat geskets word in mense se kop regtig, jy weet, tot lewe te kan bring nie. En ek het nou gesit en dink twee woorde wat ek sal gebruik om so 'n geleentheid te beskryf. Nou hoor nou vir hierdie Nee, een, maar ek hoor hierdie luister een. aandagtig. Magistrale besetting. Heerlikheid. Nou sien, nou, dit is nou Ek het fantasties. vir 'n jy oomblik weet. dit is 'n tipe van 'n konstipasie situasie. Maar dit klink, dis 'n magies. Formidabele span, 'n ongelooflike span. Al wat ek kan sê is dis die A-span. Dit is soveel mense met nie net baie talent nie, mens kry baie mense met talent, maar regtig mense vir 'n hart vir besigheid, maar ook 'n hart vir die kunste en om dit lewendig te maak en ja, ek's verskriklik opgewonde. Hoe belangrik in jou opinie is daai bymekaarkoms van besigheid en kunste, veral in die konteks van wat ons hiermee besig is? Ek dink dit is verskriklik belangrik. Ek dink as mens betrokke raak in die kunste, kan mens maklik vasgevang word in die kunste. In 'n sekere manier dink, want jy's omring deur dieselfde mense die hele tyd en jou denkwyse verander. Sommer die mense, 8 mense of hoeveel wat jy dit mee spandeer. En 'n besigheid aspek ook, want jy's so gerush om na tyd te kyk. Ek is laat, meeting, dit moet beplan word, finansies, hoe kan mens dit maak werk in die scope? En dis maar eintlik so 'n mooi emulgie van die kunste en besigheid wat eintlik belangrik is, want as mens kyk na enige fees, dit kos geld. En mens moet name of iemand hê wat 'n trekkrag is sodat sponsors kan wil belê, jy weet, want daai sukses is direk gekoppel Wat gebeur? aan mekaar. So 100%. So ja. So gepraat van name, ons het 'n internasionale naam op die verhoog, Loren Allred. Vertel net vir die wat dalk nou nie weet wat dit is nie. Wie is Loren Allred? Sy is gebore in Pennsylvania. Ja, ek het nie 'n lewensverhaal nie. Ek kan dit Nee, baie kort doen. Golden Buzzer 2012. I mean, waar sy die guts gehad het om nie net in studio nie. Sy is die stem van The Greatest Showman. Ja, sy is. En nie net die guts het om dit in studio op te neem nie, nee, want daar kan mens baie goed regmaak en opcover. Maar om op 'n verhoog te gaan en om daai sang te sing, want sy moes geweet dat daar's baie op die spel. Sy kan of dit tot die perfekte van haar vermoë, want sy is net absolutely amazing, brilliant. En ek dink sy het 'n golden buzzer gekry vir daai audisie en ek dink is die mees gekykste audisie en is foutloos. Dit is absoluut foutloos. So ek admireer haar guts. En ek bedoel, sy kom uit, haar DNA is musiek, want haar ma en pa was in die musiek al vir jare. So en sy het gestudeer ook. Ek bedoel, sy het, ek dink by ek kan nou nie op die universiteit se Een van naam. hierdie fancy plekke. Fancy waar jy nou wil studeer. Waar jy nou wil studeer. En ek bedoel, dit wil gedoen word en sy is nog steeds so humble en sy volg net haar hart met die art deel daarvan. En, ja, En is amazing. so ons het haar op die verhoog en julle is Ek op die kan dit nie verhoog. En natuurlik saam met hierdie drie ander oulike mense wat ook nou vandag hier. Hoe voel dit om te weet mens is deel van iets groot met sulke name? Ek dink dit is absoluut ongelooflik en ek dink as mens na die hart van die projek en onderneming van die jaar kyk met besighede wat hulle regtig wil equipped en hulle storie ook vertel, is dit baie vir my dieselfde met onafhanklike kunstenaars, want elkeen van ons is onafhanklik. En die pad wat ons geloop het, nie net eerste suksesliedjie dalk vrygestel, o, dis nou 'n movie se hit nie. So dit is vir my so spesiaal van al twee aspekte, van die besigheidsaspek en van die kunstekant, dat hulle regtig 'n baie slim manier het om die twee te wat laat hande vat. En ek is super opgewonde vir die event. Ek bedoel, ons praat vroeër 27 meter LED screens. Dit is Dit is produksiewaarde Kyk. en is kwaliteit. Dis my grootste een. Man. Goue kaartjies aan sit toe. Nee, absoluut. Much better, much better. En ons sien baie uit om jou ook daar te sien. Jy moet nou nog nie loop nie, ons gaan nog baie dinge doen vandag. Maar belangrik nou, koop jou kaartjie vir hierdie ongelooflike aand, 10de September by tixup.co.za. Dit gaan 'n magiese gedoente wees of 'n magistrale Magistrale besetting. Magistrale Magistrale funksie. In al my se woorde.